executam! Road and stop at the tow. Wat is 'n tow? 'N padda. Kruis. Sst, julle. Net nou oor die ander span hond. Nou kan sy die leidrade weg. Nee, Albeef. Nou speel jy nie fair nie. Die ander spanne kan maar die leidrade mis. Kom julle, ons moet beweeg. En jou paddakie? Daar is die leidraad onder die padda. Ek gaan nie hom vat nie. Up, up you go. The darkness will show. Dit klink lekker scary. Wat, hier staat nog iets. Do not squeeze the frog. You'll die like a dog. Toch, rarig rubber padda. Nee, julle, sst, ons moet gauw maak, vir iemand ons voorspring. Oké, okay, kom hier, ons moet. Eindelijk die groep gekry. Ek grief het so my rug, so as ek weet. Julle, sê nou die splaarmuis hier binnen. Dan vang ons hulle nie eten. Lira, kan ek net gauw bietjie water kry? Het is asof hier die swart in my hand brand. Dalk is jy allergies daarvoor. Julle moet binnenkom, dis super cool. Kom julle. Kramp verskrikkelijk. Hy is beslis allergies.
Laat je nest en papa haar uit verloos. Ek het sy nest in my rugsak. Daar gaat dit. Waar komt dit vandaan? Iets is weer. Jelle, iets het net op my gedruk. Thank you.